Zuid-Afrika. Om mijn kracht en mijn heerlijkheid te openbaar, zeg Heer, in het hart van die Heer. Halleluja! Halleluja! Kom ons prijs, God, je bedien. Prijs naam van die Heer. U is ingeskakel op vier fakkel, net hier op Kruiskyk TV. Ek het vandag een baie speciale gast saam met my in die atelier, Pastor Chris Ferreira. Pastor Chris, baie dankie dat u vandag hier is. Dit is vir ons lekker om vandag saam met u te kan kuier en om te hoor, eerstaans uit die mond van iemand wat deel gehad het aan een beweging van die Here, en ook om te hoor van iemand wat so'n bietjie van die geschiedenis ken van herleving in Suid-Afrika. Prys die Here, Pastor Johan. Baie dankie vir die geleentheid om hier saam met u vandag in hierdie atelier te kan kuier. Amen. Pastor Chris was deel van Nikki van der Westhuizen se kerngroep mense wat rondom Nikki daardie tyd by mekaar gekom het. Hy was deel van Nikki se bediening, hy kom uit Nikki se bediening. En Pastoor Chris gaan vandag met ons dinge deel wat op die agtergrond gebeur het. Dinge wat vir u dit duidelik gaan maak hoe God in herlewing werk, wat op die agtergrond gebeur, wie rondom Nikki was en watter impak daardie mense in herlewing in Suid-Afrika gehad het. Pastoor Chris, kom ons praat net so 'n bietjie voor Nikki se tyd. Hier in die 1950s, kyk ons weet, Andrew Murray het 'n geweldige rol in herlewing gespeel in Suid-Afrika. Ons weet verskeie mense in Suid-Afrika besoek van Amerika, of ek dink aan John G. Lake, wat waarlik waar die beweging van die Gees van die Here losgemaak het in Suid-Afrika, en waarlik waar dat die Heilige Gees daar van Azusa straat af deur sy bediening losgelaat is, en dat die boodskap van die invulling met Godse Gees en die werking en die demonstratie van die Gees van die Here werklik eerst deur sy bediening in Suid-Afrika grondgevat het en posgevat het, en daaruit het die AGS kerk ontstaan, die apostoliese geloofsending, 500 kerke plus wat hy hier geplant het, kragbeweging van die Gees van die Here, demonstratie van die opstandingskrag van Jesus. Maar ek wil vandag inkom hier by die 1950s rond. En daar het God sy hande gelê op 'n jong kunstenaar, Constantina speler, met die naam van Rassie Erasmus. Dit was 'n keerpunt in Suid-Afrika waar ons werklik waar gesien het die fakkel van God se Gees word in hierdie land aan die brand gesteek. Vertel ons net van daar af so 'n bietjie wat u gehoor het. Ek weet dit is so 'n bietjie voor u era, maar net so 'n bietjie rondom die bediening van Rassie, wat u weet. Dis reg, Pastor Johan, soos u reg gesê het, ek was nie persoonlik bekend met Evangelis Rassie Erasmus nie. Alhoewel ek persone geken het wat naby hom gestaan het, naamlik as ek nou terugdink, die Coetzee sisters, pragtige kinders van die Here wat naby Rassie geleef het, en hulle het vir my 'n bietjie vertel van die kragtige bediening wat Rassie gehad het, die werking van die Heilige Gees in daardie tyd, tekens en wonders en lewens wat totaal verander is deur die bediening wat God deur daardie man gebring het in Suid-Afrika. Rassie was 'n uitverkope man, nie 'n hoogsgeleerde man nie. Hy het nie op kwalifikasies gesteun nie. Die enigste kwalifikasie wat hy op gesteun het was die Gees van die Here en die salwing van God wat op sy lewe vrygelaat is. Hy was toegerol in God se mantel en sy oë was gevestig op Jesus. Sy boodskap was Jesus. Want jy sien, wanneer die Gees van die Here begin bedien, dan is daar nie 'n ander boodskap as Jesus Christus nie. Dis waarvoor die Heilige Gees kom. Hy kom om Jesus in lewende openbaring te demonstreer en die opstandingskrag van Jesus in die midde van sy mense te manifesteer. Pastoor,
Kom ons praat so'n bietjie oor Nikki. Vertel vir ons, u was daar reg aan die begin van die bediening van Nikki van der Westhuizen. Vertel ons so'n bietjie hoe dit begin het. Vertel ons 'n bietjie van Nikki. Want ek dink baie min mense vandag ken van Nikki van der Westhuizen. U het hom persoonlik geken, u het saam met hom gewerk. U was dag na dag in sy teenwoordigheid. Baie van die dinge wat ons vandag van Nikki weet, is deur die media bekend gemaak. En jy weet, dis die beeld wat mense het. Maar vertel ons van die man wat God opgerig het in die nasie en hoe die Here van Nikki gebruik het. Wel, Pastor Johan, soos u tereg gesê het, ek was van die begin af daar. Ek het, inteendeel, ek het in sy kerk, in die gemeente waar hy gedien het, het ek tot bekering gekom. En tyd daarna het hy aangekondig dat God hom geroep het om daar die bestaande denominasie te verlaat, om 'n roeping te vervul wat die Here aan hom geopenbaar het. Nou, ek kan u vandag sê, dit het 'n prys gekos om gehoorsaam te wees aan daardie roeping. Hoekom? Op daardie stadium was hy 'n jong man gewees, 'n suksesvolle gemeente daar in Randfontein. Hy was hoog aangeskrewe in die denominasie waar hy gedien het, en die toekoms was vir hom daar oop gewees. Hy sou ver gevorder het daar. Goeie, 'n mooi pastorie, sekerlik 'n goeie salaris, 'n lieflike motor gery, en hy moes al daardie dinge prysgee om uit te beweeg uit daardie sekuriteit wat daardie denominasie hom gebied het, om die roeping van God te gaan vervul. Hy het uitbeweeg en hy het hierdie roeping nagejaag met passie en met volle oorgawe. Op daardie stadium, hy was getroud, hy het kinders gehad, en dit, hy moes daardie sekuriteit los om daardie roeping te gaan vervul. En dit is wat ek glo wat hom regtig 'n man van God gemaak het. Nou, hy het uitbeweeg in daardie tyd, gehoorsaam aan die roeping van die Here, die stem van die Here. En nie net hy alleen nie, toe het die Here begin werk in gesinne se harte om by hom te gaan staan om hierdie roeping van die Here te vervul. En dit was nie mense was nie geoortuig deur hom om uit te beweeg om hom by te staan. Nee, dit was die Gees van die Here wat in mense se harte gewerk het, hierdie visie ook in hulle harte gesit het om die man van God te gaan ondersteun. En ek kan reg onthou, dit was so om en by, ek dink dit was 12 families, ek kan een of twee uitwees, wat toe uitbeweeg het waaronder ek en my vrou deel was van daardie groepie gewees. Uitbeweeg om Pastor Nikki te gaan bystaan in hierdie roeping. Nou, ek wil vir u sê, soos dit vir hom 'n prys gekos het, so het dit vir daardie families ook 'n prys gekos. Want net soos wat hy vervolg was oor sy besluit, deur sy vriende, deur sy kollegas, omdat hy daardie besluit geneem het, wat u moet onthou, die mens dink dat status kan vir jou sekuriteit gee, 'n huis en 'n kar, dit is sekuriteit. En vir hulle was dit nie aanvaarbaar dat hy so 'n loopbaan moes los vir na 'n onbekende loopbaan toe, na onbekende roeping waar daar niks was wat op hom gewag het nie. Hy het net die stem van God gehoor en op die stem van God het hy gereageer gehoorsaam. Dieselfde prys wat dit hom gekos het om uit te beweeg, het dit ook die families gekos om uit te beweeg. Want u moet onthou, hulle het ook na niks toe beweeg nie. Hulle was gevestig in 'n goeie gemeente, baie broeders en susters, vriende gehad daar, en dit moes hulle alles agterlos om saam uit te beweeg om die roeping van God te gaan ondersteun. En dan moet u ook onthou dat, soos ek aan die begin gesê het, hulle het na niks toe beweeg nie. Daar was nie finansies nie, daar was niks gewees nie om 'n bediening mee te begin nie.
maar dat het hulle nie gestop om die stem van God te gehoorsaam. En toe dit tyd kom vir die bediening om in die openbaar bekend gesteld te word, toe was daar baie dinge nodig, bijvoorbeeld een tent, al die toerusting wat daarmee gepaard gaan om hierdie tent op te rig en te vestig daar, zodat hierdie bediening die doel kan verrig waarvoor God het geroep het, namelijk herleven. En die prijzen wat die mensen toe betalen, dit is ongelooflijk. Mensen het huise verkoop, zodat daar fondsen kan wees om die tente kan koop. Die wat huise verkoop het, het by van die ander families gaan intrek en gaan bly, totdat hulle weer in staat was om een plekje te gaan hier en weer op hulle eie te gaan bly. Dit is die prijzen wat mensen betaal het om hier die roeping van God, namelijk herleving, tot stand te brengen. Als ons denk, dit is aan die een kant wat die mensen opgeofferd, die materie kant, dan is daar ook aan de andere kant. Mensen het hulle basis, hulle familielewe, hulle sociale leven opgegee om in hier die roeping van God te staan. En wat bedoel ik daarbij? Ons het die naweke gaan ontspannen. Wat ons gedoen het, ons het bij mekaar gekom en gebid. Ons het bij mekaar, sy huise bij mekaar gekom. Die broers bij die een huis, die ander, die sisters bij een ander huis, het ons nachte deur gebid. Dit is hoe ons tye spandeer het. Daar was nie meer een sociale lewe in die sin van die woord, waar jy gaan vlees braai het, of na een dam toe gegaan het in een naweek van ontspanning gaan geniet. Nee, ons was gefokus op dit waarvoor God ons geroep het. Tye van gebed, baie tyd van gebed spandeer saam. Soveel so, dat ons in die ochende, en dit is nie net vir een week, een dag of een maand gewees nie, maar ek kan onthou, ek denk daar die gebedstijd omtrent vir 2 jaar aangehou, waar die broers in die ochende by mekaar gekom het, vroeg in die ochende, want ons het allemaal nog gestaan in ons tydelike werke, het ons by een mynhoop by mekaar gekom, saam gebid en daarvandaan uitbeweeg na ons verskillende werke. Die sisters, die vrouwens, het die selfe prijse betaal. En dan kan ek hier miskien nog so'n bietjie inlig, die tyd toe die tent nou gestaan het. Ons broers en die sisters het dageliks die tent en s'nachts die tent opgepas. Daar was een ou karavaantjie gewees. Vanaand het jy die werk uitgekom, stukkie geëet by die huis, karavaan toe, om die dag sisters te gaan aflos. Heel nacht daar gespandeer, dan het daar nog mense oorgekom wat bediening nodig had, hulle bedien, heel nacht spandeer, morgenochtend vroeg werk toe gegaan. Dit is die type prijs wat mense betaal het, so dat herleving in Suid-Afrika kan losbreek. Het sleutels wat goddelike wonderwerke kan oopsluit vanavond. Ons het sleutels van die duivel skal het hardloop en hierdie aarde die koninkryk van die Here kan maak. And the kingdom of God is rising up like a mighty army, and tonight there are thousands of people filled with the kingdom of God. And I tell you tonight, and I prophesy, that Jesus is going to fill this earth with his disciples and with his kingdom, and this kingdom of the satanic forces will be defeated and will be turned over, and God is going to reign. Pastoor, dit lyk anders wanneer God beweeg. Wanneer die gees van die Here waarlik in openbaring kom, is dit 'n ander story. Definitief een ander story. Ek het dit beleef, nou, terwyl ons hierdie program opneem, is u besig met dienste hier in
Reenendal in Nysna. En daar heb ik dit gezien, toen hy die vrijdagavond de uitnodiging maak. En die, wat voor mij toch verbazing gebring het, is die hoeveelheid jong mensen wat naar voren gekom het, gereageer het, om een oorgave aan die Here te kom maak. Daar gestaan, bij die altaar, en hy het toegelaat dat die Gees van God hulle bedien. Niet dat hulle gebeekie moes opsê, en dan net so weggestap het, soos wat hulle gekom het. Maar die oomblik toe hy toelaat dat die Gees van God hulle bedien en hulle levens verander, het ek gesien, met my eie oë, hoe God hulle harte opbreek, hoe trane beginne vloei, hoe duivels uitgaan en hoe jong mense losbreek van die mag, van die duisternis. Daar weggestap, kon jy sien die verandering in daardie persoon. Baie mense wil in die bediening kom wat hy wil, en kom net met wat hy heeft. Geen kennis van Godse woord die net even. Ek sê, Godse vuur het in die ou bediening geval op een offer, maar dit was een voorbereide offer. Dan val die vuur op. Abraham het al voorbereid. Eerste ding wat geleer, woord van God sê vroeg die morgen, en Abraham klaar gemaakt. En toen ik het lees, toen het op my hart gespreek, en God het my gevraagd. Als twee type mensen, dat net nooit de staanplek in die werk van mijn God zal kan krijgen op mijn hart. Het is een lafaard en een leaard. Die in die werk van God. Hier die man, het vroeg die morgen, het hy opgestaan. Rechtwaard, vroeg die morgen. Rechtwaard. Is dat die wakker gemaakt? Toe gaat Abraham in, die volgende ding wat hy doen, hy neem hout. En toe hy die hout neem, toe weet hy, as daar een altaar vir God gebrand moet word, van die vuur van die hemel kan aan die brand steek, is dit nie sommer enige hout nie. Dis nie sommer takke nie. Dis nie sommer stampen nie, van Godse altaar en sy vuur, maar het geknoopte hout wees. Geknoopte hout? Yes. Ek wil God dat my God in die saal vanavond, lewens van manne en vrouwe, sal kloof met die Heilige Gees. Halleluja! Halleluja! Geklopte hout. Geklopte hout. Mensen wat ze binnenste opgemaakt wordt voor God, omdat God die God van die hand is. Geklopte hout. Geklopte hout. Ik kan maar kijken naar die geschiedrollen. Godse woord, elke machtige brandende altaar van God dat hy aan die brand gestek het in die eeuwe heen, dan kom jy achter, die vuur het altyd geval, wanneer die hout gekloof was. Godse vuur, val nie sommer op een leer takke wat jy insleep nie, ja! Geklopte hout. Geef mij een man wat bereid is dat God zijn binnenste kan kloof. Geef mij een vrouw wat bereid is dat God haar leven kan kloof. En ek wijs jou een man en vrouw wat God op die machtigste wijze zal gebruik en aan die brand steek voor die plan van wat in die leven. Geklopte hout. Je kan die altaar vir God bou met enige hout stampen. Dan wil jy sê, waarom lyk die werk van God, die kerk van Christus, soos wat hy vanavond lyk,
omdat mannen nat pakken en zeer op die altaar. Het zijn nat takken worden opgesneeuwd en dan wil een heer God met die vier afvallen. Ik zeg bij jou, zei pastoor, sleep maar bij jou een nat takken weer voor zijn kinder. Sleep hem in. Sleep voor hem in. Weet je wat gebeurt met een nat tak en die vier? Hoe harder die vier brand, hoe stevig trekt een nachttak. Hij trekt zich niet af, maar God trekt zich niet af. Die vader niet. Die vier beginnen vallen, dan trekt hij zich niet af. En dan heb je pas twee problemen, maar met een nachttak. En wanneer een nachttak gesleept wordt in zijn sap, wordt ik nog uitgekookt in die vuur. Dan ga je een stukje in een schot en je hele vuur in elkaar. Godse berg is in elkaar uitgeschot door nat takken. Wat nooit genoeg is voor God. Halleluja! Dat is die naam van die Heere. Halleluja! Halleluja! Ik voel die kracht van die Heere, Heere om mij. Zij die naam. Ik zeg, God, kloof ras die rastjes maken, ook God loof om. Dat als hij op die altaar komt, dat die vuur van God kan val. Is haar leven moontlik zonder een prijs? Definitief niet. Daar, ek het u al oor sê, vir elke herlewing moes daar een altaar gewees het waarop geofferd was. Anders het die vuur van God nie geval. Amen. En is een ware goddelike roeping uit die hemel moontlik sonder een altaar en sonder een prijs? Nee, die Bijbel sê dit vir ons. As ons net na die Bijbel gaan kyk, waar manne geroep is, ons dink aan Jesus. Hy moes sy heerlikheid verlaat om die roeping van God te kom vervul op aarde. Vanavond wil ek vir jou sê, jy sien een bad water, maar God sien een nieuwe lewe. Jy sien een bad water, maar God sien een graf. God sien een graf waarin jy ingaan, jy word begrawe onder die water. God sien een ou mens wat sterf. God sien opstandingskracht. Hy sien een ou mens wat doodgaan. Hy sien een nieuwe mens wat opgewek word in die gees, opgewek word in die nieuwe lewe. Vol van die kracht van God. Die doopbad het kracht. Die doopbad bring verandering. Die doopbad snij jou af van die weer van die wereld. Die doopbad begrawe die ou mens. Die doopbad bring die opstandingskracht van Jesus Christus in werking in jou leven. Halleluja. En dis kom God sê, laat jou doop, want daai dag, as jy onder die water ingaan, dan weet jy, ek is klaar met die ou dinge, dit het geheel en al verby gegaan, het sterf in die water, en soos jy uitkom, dan kom die heerlikhede van die hemel, en dit reën op jou lewe, soos een reën van die gees. Alle dinge word niet. Kijk vir my, Gees van die Heere, Heere. Dankie Jesus. In die naam van die Vader, in die naam van die Seun, in die naam van die Heilige Gees, vir Jesus naam. Vuur as die Gees van God, rug deur vanuit die doping en verlang. Jesus.
is recht. Nog. Jezus. Kracht van God, de slaap door je. Kracht van God, kom in die bad. Help haar in. Just help haar in. In naam van die Vader, in naam van die Seun, in naam van die Heilige Gees, in Jesus naam. Jesus van Nazareth, doop jou in die Heilige Gees.